Dierbare Here, ons Hemelse Vader, altyd is dit 'n voorreg om met U te praat, tyd met U te spandeer. 'n Groter voorreg is dit nie om saam met ander vriende en familie te wees waar ons saam U kan aanbid. Dis hoekom ons hier is, Vader, om U te loof en te prys. Ons is hier om na U woord en na U stem te luister. Vader, dis waarvoor ons bid. Ons bid vir U woorde, ons bid vir U Gees, want dit is wat lewens verander. Is nie wat mense sê nie, is nie wat mense dink nie. Ons kan nie lewens verander nie, U verander lewens. En hier waar ons is nou op hierdie oomblik in hierdie tyd, soos U dit bestem het, asseblief Vader, mag ons daaruit kry wat U wil hê ons moet. Spreek met ons, Vader, maak elke hart rustig en beskerm ons teen die duiwelse aanvalle, is ons gebed in Jesus Christus se naam. Amen. Amen. Dankie, kom maar sit. Ek nooi uit na Lukas hoofstuk 8 vers 14. Lukas hoofstuk 8 vers 14. Lukas hoofstuk 8, hierdie gedeelte gaan oor die gelykenis van die saaiër. Ek weet nie of julle al hierdie storie gehoor het nie. Dit is gelykenis van die saaiër en hy het saad gesaai en die Here het dit gebruik as 'n voorbeeld, gelykenis van saad wat gesaai word, natuurlik God se woord, en die grond is die mense se harte. En in vers 14 fokus dit op die saad wat tussen die dorings geval het. En dit sê, en wat in die dorings geval het, dit is die wat gehoor het, en hulle gaan weg, en hulle word verstik deur die sorge en rykdom en genietinge van die lewe, en dra geen ryp vrug nie. Gee my 'n ander woord vir genietinge. Plesier, dankie my tannie. Plesier. Wat deur die sorge en die rykdom en die plesiere van die lewe en dra geen ryp vrug nie. Tot sover mag Here ons tyd saam seën. Baie welkom aan elkeen hierso by Philadelphia gemeente. Ek was so in die 1800s laas hier gewees en maar ek is bly om weer genooi te word. Dit het lank gevat voordat hulle my weer nooi, maar ek is hier teenwoordig. Ek wil net sê ek is daarom genooi. Ek het nie, jy weet, sommer net besluit om hier op te daag nie. So ek wil dankie sê vir die geleentheid om hier te kan wees. Dankie sê dat ek genooi is en vir die leiers en predikant dat ek die voorreg het om hier te kan staan en te kan preek. En dis altyd lekker om te besoek. Want om te besoek 'n ander gemeente is amper soos om met ander mense se kinders te werk. Sodra hulle moeilikheid gee hulle terug. So ek kan praat en ek kan 'n bom los en shame arme leraar Werner. Maar ek sal my bes probeer om nie so te maak nie. Vandag is 'n jeugdag, soos wat ek vir my gesê is. So julle sal my vergewe as ek soos 'n jeug optree, né? Het julle al ooit gehoor van 2-minute noodles? Die titel van vandag se boodskap is 2-minute noodles. Vir die wat nou nie die bulletin gelees het nie. En die klem of die onderliggende tema is dissipline. So 2-minute noodles. Hou julle van 2-minute noodles? Wat is jou gunsteling flavour? Almal van hulle. Sjoe, okay. Ek weet nie wat dit van jou moeder sê wat kos maak, maar alright. 2-minute noodles, wat wie het vir my 'n flavour? Wat is jou gunsteling flavour? Durban curry. Wat so goed? Durban curry. Durban curry. Ek sal vir jou bid. Sal vir jou bid, daai ene brand jou sondes weg. Hoender, daar sê, ek en jy is van ene se vere, my China. Ek hou ook van die chicken. Net van die chicken gehou.
En dan kry jy ook aan die ene vegetable. Jy kry ook vreemde flavors deesdae. Né? Spice. Mutton spice. Ek weet nie, ek hoor net spice en dan sluit ek af. Ek kan niks vat wat brand nie. Okay, turmeric noodles, so dis lekker. Sê nou maar die pakkie het gesê 2-hour noodles. Sal jy nog steeds gereeld kry? Hoekom nie? Jy het nou net gesê is lekker. Hoekom skud jy jou kop? Hoekom? Wat het verander? Ek gaan dit nie hardop herhaal nie. Wat het verander? Die tyd. Tyd is 'n faktor, né? Hoekom is tyd so belangrik? Veral in vandag se tyd, né? Want wat is die tipe mense wat turmeric noodles gebruik? Haastig, ek hoor die woord haastig. Gee my 'n ander woord, die tipe mense wat turmeric noodles gebruik. Daar's 'n spesifieke woord wat ek soek. Ongeduldig? Daai. Okay, ek like daai een, maar daar's een wat ek soek. 'n Tiener. Daai is ook 'n belangrike woord, absoluut. Maar 'n tiener het nie geduld nie en hulle het ook nie hierdie kwaliteite nie. Wat nog? Ek soek 'n woord. Budget. Bachelor. Okay. Mansmense. Okay. Dis nogals interessant, as bachelors so baie turmeric noodles eet, hoekom tel ons eers gewig op as ons getrou het? Maar, in elk geval, okay, bachelor, gee my nog 'n spesifieke woord wat ek soek. Daar sê, wie dit gesê? Jonathan, jy praat uit ervaring, dis hoekom. Nou, lui mense, jy sien, turmeric noodles is so, vergewe my, ek gaan die Engelse woord gebruik, convenient. Nee, dit is so maklik. Jy weet, ek kom nou van die werk af of van die skool af en ek is nou besig, ek moet leer vir toets, ek moet nou gaan vir 'n werk. Ek is honger, my maag, ek het nie tyd nie. Turmeric noodles, maak die pakkie oop, smyt hom in die microwave. Piep. Nou gaan hy, en terwyl die microwave aan die gang is, borsel ek nog tande, ek trek my skoen aan, ek check net so nou die tyd, roer so 'n bietjie, maak klaar, turmeric noodles uit. Dit proe so lekker. Nou gaan of 'n ander tipe persoon wat turmeric noodles gebruik natuurlik is die een wat sê hy word wakker. Hy sê ek is honger. Ek het nie lus om kos te maak. Ek wil nie nou turmeric noodles. So maklik, né? Dit is so lekker. Dis waar dit gaan. En ook die smaak, né? Turmeric noodles is baie lekker. Julle nou net gesê is lekker. Hoekom is dit lekker? Is die noodles self lekker? MSG. Iemand het nou iets gesê. Hy het 'n vloekwoord gebruik hier langs my. Hy het gesê MSG. As jy nie weet wat MSG is nie, dis daai pakkie wat saam met die turmeric noodles kom. Jy weet daai ding as jy hom oopmaak, as jy in die geestesoog kon sien, dan die geeste daar uitgekom, soos as die pakkie oopmaak. En jy sprinkel hom so oor, amper soos 'n towenaar. En ewe skielik is dit wat bland is, proe dit soos iets. MSG kan jy op 'n stok sit en jy sal hom suig. Ja, jy kan dit doen. Maar is dit baie gesond om turmeric noodles op 'n gereelde basis te eet? Nee, nie eintlik nie, nee. Ek kan in hierdie preek baie tyd spandeer om te fokus op wat is gesond en wat is nie, en wat is die nadele van turmeric noodles, en MSG is net die begin daarvan. Dis geprosesseerde kos. En die rede hoekom turmeric noodles bestaan en hoekom dit verkoop, is as gevolg van daai stelling, 2-minute noodles. Instant gratification. Daai woord. Onmiddellike bevrediging. Ek dink dit is die Afrikaanse stelling. Maar die Engels klink baie beter. Instant gratification. Jy weet, ons lewe in 'n wêreld vandag waar alles byna onmiddellik beskikbaar is. Boodskappe, sekere kommunikasie, vermaak, antwoorde, selfs verhoudings.
En dit beïnvloed ons werk, dit beïnvloed ons energievlakke, dit beïnvloed ons slaap. Jy sien baie mense vandag, die probleem is, jy het instant gratification. So dit is daai onmiddellike bevrediging, dat ek hoef nie te wag vir iets nie, ek hoef nie geduldig te wees vir iets nie, ek het alles op die punte van my vingers. En daar's so toestel wat 'n mens kry in vandag. Hierdie ding. Hulle noem dit 'n selfoon. Dit is 'n gevaarlike ding dan. So 'n mens is gewoond aan dit. En die probleem kom in dat wanneer ek so gewoond is om gereeld daai instant gratification te kry. Nou kom ek met daai houding na die Bybel toe. Want baie mense kom na die Bybel toe soos wat hulle na ChatGPT toe kom. Jy sien, want as ek ChatGPT iets nou indruk, poep, ek kry my antwoord. Jy sien, as ek Bybel toe kom, ek soek nou my antwoord. Ek soek nou my oplossing. Ek soek nou my vrede. Ek wil hê my trane moet nou ophou. Ek wil nou 'n antwoord hê. Ek verstaan nie hierdie vers nie. Wat is die antwoord? Kom ek ChatGPT dit somme. What does the Seventh-day Adventist Church say about this verse? And put in some Ellen White quotes. And put it in bullet form. And make it Afrikaans. Ons lewe in so 'n wêreld vandag. En die jong mense vreet dit op. So nou kom ek na die Bybel toe en ek soek my antwoord nou. Maar wat is die verskil tussen van die Bybel en ChatGPT? Is die Bybel vereis moeite. Dit vereis tyd. Dit vereis geduld. Dit vereis dissipline. Instant gratification verniel al daai eienskappe. En so baie mense kom na my toe, jong mense veral, en sê ek sukkel om die Bybel te lees. Ek wil nie die Bybel lees nie. Ek is nie lus om te bid nie. Ek is nie lus om Bybel te lees nie. Ek wil nie. Hoekom? Jy sien, 'n verhouding met God groei nie in die oomblik nie. Okay? Dit groei in stilte, geduld, moeite en tyd. En instant gratification in die wêreld waar ons vandag is, met instant TikTok, YouTube, al daai dinge, ons word geleer om nie te wag vir iets nie. Kan jy glo, daar was op 'n tyd toe begin daar iets soos YouTube. En nie lank daarna nie, toe kry jy 'n ding soos YouTube Shorts, né? Of okay, het dit so rukkie gevat. Hoekom bestaan daar ding soos YouTube Shorts? Because normal YouTube is too long. So ons wil YouTube 2-minute noodles maak. Want dis hoekom jy TikTok en al daai video's het, dit is daai vinnig, né? Het julle geweet dat volgens studie, okay, as hulle kyk na die menslike patroon, veral die wat online is, hulle sê dat my Afrikaans, average, dankie, baie dankie. Die gemiddelde tyd wat mense bereid is om te wag vir iets om te load of te download is tussen 2 en 3 sekondes. Okay? Hulle sê by 3 sekondes is daar 'n groot gedeelte van mense wat na 'n ander bladsy toe gaan of die foon nie afsit of na iets anders toe gaan na 3 sekondes. Hulle sê hier by 6 en 8 sekondes is mense so gefrustreerd en 90% van die audience is gone. Hulle sê hier by 10 sekondes is meeste weg. Sjoe. As jy nie vir 10 sekondes vir iets kan wag nie. Nou, waar kom hierdie patroon vandaan? Dit is vir my nogals verstommend as mense so kyk na, jy weet, hierdie patrone van vandag. Hulle sê dat die algemene en die gemiddelde tydperk wat 'n persoon kan spesifiek konsentreer op iets sonder die behoefte om te spring na iets anders te doen,
is tussen 40 en 50 sekondes. So, na 40 en 50 sekondes van dat jy na my geluister het, is meeste mense gedagtes wil nou iewers anders toe beweeg. Ons sukkel om langer as dit net te fokus op een punt. Behalwe as iets jou regtig waar gryp, of iets jou regtig interesseer of entertain. Langer as dit sukkel 'n mens om te fokus, want ons lewe in 'n wêreld waar behalwe nou die instant gratification, maar ons kan hop van een ding na ander toe net so. Van Netflix na YouTube, na hierdie en na daardie en na daardie en toe. Dis verstommend hoe baie mense vandag kan nie eers meer toilet toe gaan sonder om die selfoon saam te vat nie. Want ek moet my brein die hele tyd besig hou. Ek is die hele tyd gepropel. En Satan se gunsteling taktiek is om mense stilletjies van God af weg te dryf. Ek word nie eendag wakker en sê ek gaan nou God verlaat nie. Nee, stilletjies, sonder dat ek weet en besef. Hierdie wêreld is vol MSG. Vol toemer en noedels. Ons wil dinge nou hê. Ons verstand is so geprosesseer. En nou met daai verstand, veral jong mense wat so groot word met die tegnologie vandag, nou wil jy kom en stilte tyd hou met die Here, of na preek luister, of Bybelstudie doen. Sterkte. Want jy gaan baie sukkel. Gebed word iewes skielik korter, dan word gebed so af en toe, so nou en dan. En dan word gebed gone iewes skielik. 2 weke later en ek besef ek het nog nie regtig ordentlik gebid nie. Bybelstudie word opsioneel, dan word dit vervang, dan word dit vergeet. Hoekom? Tyd saam met God gee nie altyd onmiddellike, emosionele of intellektuele beloning nie. Ek herhaal, tyd saam met die Here en tyd in die Bybel gee nie altyd vir my die onmiddellike antwoorde of die onmiddellike emosionele oplossing wat ek soek, soos wat die tegnologie vir my kan gee nie. Psalm 46 sê vir ons, wees stil en weet dat ek God is. En om stil te wees vandag is seker een van die moeilikste dissiplines, veral vir jong mense. Net om stil te wees en niks te doen vir 'n rukkie nie. Kan jy stil sit om 'n tafel en eet sonder om voor 'n TV-skerm te sit? Kan jy badkamer toe gaan sonder om die selfoon saam te vat? Kan jy voordat jy gaan slaap nie met die selfoon te doen hê nie? Want wat is mense se gewoontes? Die eerste ding wat ek doen gewoonlik in die oggende, meeste mense deesdae, as ek raak aan die ding. Wat is die laaste ding wat ek doen as ek raak aan die ding? En dan wat gebeur met ons slaappatroon? Iewes skielik is dit 10:00 die aand. Dan 'n bietjie later, dan kom ek agter, joh, dis nou al 11:00 wat ek geslaap. En dan bietjie later, dan is dit 12:00. En voordat ek my oë uitvee, dan scroll ek op TikTok en is 1:00 die oggend. Of ek is op Facebook. Of is 2:00 die oggend dalk. Ek sê, okay, nou moet ek slaap. Maar mense brein het die heeltyd hierdie nodig. Veral as 'n mens nog deur baie stres en lewe gaan, jy weet, dit is wat ek geniet. So dit beïnvloed my werk, my slaappatroon, ek voel die heeltyd moeg. As die duiwel my tande negatief wil beïnvloed, dan hoef hy nie 'n hamer te bring nie. Hy kan net my tandepasta wegvat. Dan sal dit geleidelik agteruit gaan. Simpel voorbeeld, maar daar. As dit kom by die Bybel, dan sê ons vir onsself, dit dinge is nou te stadig. Jy weet, en wanneer dit kom by gebed, is dieselfde ding. Bybel lees, gebed, tyd met die Here spandeer. Gebed is 'n diep verhouding. Maar onmiddellike bevrediging leer ons om in terme van doeltreffendheid en resultate te dink. Ons begin voel, niks gebeur nie. Ek bid, maar niks gebeur nie. Ek lees Bybel, maar niks gebeur nie. Dit vat te lank. Ek kry niks hier uit nie.
Ek kan nie fokus nie. Ek kan nie stil sit nie. Ek weet nie wat om te sê nie. Ek is nie lus vir dit nie. Het jy al ooit so gevoel? As jy al ooit so voel, of jy sukkel om stil te sit, jy sukkel om vroeg te gaan slaap, jy sukkel om tyd te vat om Bybel te lees of na 'n preek te luister, maybe you are a product of the system. Want hierdie wêreld is geprogrammeer vol MSG om ons te kry om niks met hierdie boek te doen te hê nie. Jy sien, want tyd met die Here, weer eens soos gesê, vat daai geduld, dit vat moeite, dit vat daai, ja, ons hou nie van daai woord nie, moeite. Ons wil nie hê dinge moet moeite hê nie, want ons wil dinge moet net maklik wees. Hoe die voortrekkers gelewe sonder Woolworths, ek weet nie, maar hulle het dit reg gekry. Sonder wifi. In die ouer dae het jy nog 'n TV gehad en gereeld as jy 'n fliek kyk, dan moet jy nou eers wag want daar's 'n advertensie. Okay, en dan het jy 'n bietjie 'n breek gevat of jy het gou toilet toe gegaan of jy het gou 'n koffietjie gemaak en as die advertensie klaar is, dan sit jy weer voor die TV. En as daar 'n series is wat jy gekyk het of 'n storie soos Sewende Laan wat niemand van julle gekyk het nie, het een keer 'n dag uitgekom net vir daai tyd en dan moet ek wag vir die volgende een. Ek moet wag vir die volgende een. Wat gebeur in vandag se tyd? Poep, Netflix is daar en ek kan Netflix oral te kry, selfs hierso. Ek kan selfs in die kerk Netflix as ek wil. Okay? En dit is onmiddellik daar en ek kan 'n series binge. Vroom, season 1 to 15, one night, poppy. Geen breek, geen advertensies, niks, selfs met 'n fliek, one shot. Jy sien, dit is so, ons is nou al so gewoond aan. Dit is daar, dit is onmiddellik en dit is aanhoudend. Daar's nie 'n breek nie. Ek eet en my brein kan nie funksioneer sonder dit nie. Ek moet besig wees, ek moet dink, ek moet consume. Ek het MSG nodig. Nou kom ek iewes skielik by die Bybel en ek moet stil sit en dink. Asseblief. Ek wil nie dink nie. Ek wil nie stil sit nie. Ek wil nie moeite doen nie, want dit gaan oor gemak. Dis hoekom ons kerk vandag Laodicea genoem word. God is nooit bedoel om soos 'n masjien benader te word nie, soos ChatGPT. En Satan wil die proses van 'n verhouding met die Here so moeilik as moontlik maak en so onplesierig as moontlik maak. Dat om stil te sit en te luister na preek of Bybelstudie te doen, dit gaan makliker wees vir jou om op kole te loop. Want ons kan in die aande tot 1 uur, 2 uur die oggend sit in TikTok, maar ek kan nie die Bybel lees nie. Want jy sien, God's word is not fast food. It's not 2-minute noodles, it's not ChatGPT. En dit gee vir ons geestelike voeding. Want die wêreld is so geprogrammeer dat as ek kom met die dinge van die Here en dinge wat werklik waar saak maak, dan voel dinge te stadig. Dit voel te moeilik. Kyk na die mense wat suksesvol is in hulle werk of in hulle skool, die wat goeie punte kry by die skool. Dis nie gewoonlik die mense wat net 'n IQ het van 233 nie. Dit is die mense wat die dissipline het om stil te sit en te studeer. Dis hulle wat die punte kry. Want wat is die probleem met meeste kinders? Ek moet nou studeer, ek moet nou huiswerk doen. Ek wil nie. Gee my jou boek, laat ek afskryf. Dit is waaroor dit gaan. En die hartseer is dat hierdie eienskappe kry mens al hoe meer en meer by jou ouer generasies. Want die ouer mense is al hoe meer en meer betrokke ook by die tegnologie, te veel. Ouma wat op Facebook is, sy weet nie hoe Facebook werk nie, maar sy is daarop, en dit is so lekker om foto's en prentjies, en dan stuur sy 'n post van 'n foto van haar kleinseun met sy girlfriend van 3 jaar terug. Ek weet nie, hulle is al lankal opgebreek nie, maar sy sit dit. Bietjie awkward ouma, maar sy like it. En sy like hierdie, en sy like daai. Ouma, ek en Joshua is nie meer saam nie. My kind, wie is dit? Waarvan praat jy? Ek het nie so iets gedoen nie. My ouma, hierdie foto.
Dit was nie ek nie. En die Bybel word ook nou soos TikTok en YouTube Shorts. Jy weet, as ons tyd met die Here spandeer of as iets moet doen. Ons kry so pop-up van ons Bible app wat vir ons 'n versie gee. Ai, so lief het God die wêreld gehad. Nice. Screenshot, whatever, foto, post, boem, gaan aan met die dag. Dit is so lekker, so vinnig. Nee? Kort aanhalings, oppervlakkige lees, vinnige oordenkings. Ek het bietjie Bybel gedoen. Maar jy sien, ware studie, ware verhouding met die Here vereis daai tyd, dit vereis moeite, wat ons haat daai woord, moeite. Tyd, fokus, herhaling. En onmiddellike bevrediging verwoes al hierdie eienskappe. En ons gedagtes raak so gewoond aan konstante stimulasie, dit raak net so onmoontlik. Ek bedoel, dink bietjie vir jouself, as jy een van daai mense is wat tot in die oggendure baie sukkel om te gaan slaap en is net TikTok, of jy is een van daai wat sukkel om te fokus en jou gedagtes is all over the place, sit bietjie en dink, jy weet hoekom. In vandag se tyd, elke tweede persoon het eerder depressie of ADHD, genigtig. Mense se aandag is oral. En dis asof ons dit nie agterkom nie, want ons consume al hoe meer en meer. In plaas daarvan om dit te staak. Ek en my vrou het 'n reël ingebring by ons huis. Ons het 'n wekker wat afgaan 'n sekere tyd in die aand. En as die wekker afgaan, dan sit ons die TV af, ons sit die laptop af, ons sit die YouTubes af, die movies af, ons sit die wat ook al ons kan afsit wat nou nie noodsaaklik is vir werk nie af. Ons is klaar. Sodat jy nie 5 minute voordat jy gaan slaap die hele tyd voor 'n skerm is nie, of die hele tyd hierdie consume habit het nie, hierdie gewoonte nie. Net daai een reël is 'n fantastiese lewensverandering. In my persoonlik, in my lewe. Ja, nou, jy slaap op beter. En as jy kyk na Lukas 8 vers 14, wat sê, die wat is in, jy weet die saad wat is in die dorings geval het, hulle het gehoor, maar hulle het weggegaan, maar hulle is verstik. Hulle is verstik nie net deur die sorge nie, maar die rykdom en die plesiere, die genietinge van die lewe. Hulle is verstik deur dit, en hulle dra geen ryp vrug nie. Ons wil graag sê, ons is in die goeie grond, en die woord van God het wortel geskiet, ja, is deel van my lewe. Maar jy so baie genietinge en plesiere in hierdie wêreld, ons kan so maklik geabsorbeer word deur dit. Ons kan verstik word, en ons dra nie vrug in ons goddelike verhouding met die Here nie. Ons is Christene, ons ken God, maar ons voel leeg. Ons sukkel om daai tyd te hê. Dalk moet ons ophou MSG stokkies suig. Want die wêreld is vol daarvan. As ons gereeld met die tegnologie wat daar is, en van TikTok, YouTube, movies, wat ook al, as ons aanhou gereeld met dit, tot laat in die aand en van vroeg die môre begin en geen beperking opsit nie, dit gaan jou lewe verwoes, en Bybel lees en bid gaan vir jou baie, baie moeilik raak, en al hoe moeiliker en moeiliker. You are busy being part of Satan's production line. En ek weet nie van u nie, maar ek wil nie deel wees van daai lyn nie. Sonder dat ons dit weet en besef. Ons wil hê alles moet gemaklik wees. Dinge is nou al so gemaklik, ek gaan net op die app en die kos kom na my toe, ek hoef nie eers te gaan jag vir dit nie. Party dinge is net te konstant, te onmiddellik, te oorheersend, te gereeld. En so neem dit ons lewe oor. Opoffering, dissipline, inspanning is vreemde woorde en ons wil wegbly daarvan. Geestelike groei natuurlik is stadig en dis met 'n doel. God kan ons natuurlik onmiddellik verander as hy wil, maar hy kies dat dit 'n proses moet wees.
Want 'n verhouding met die Here is daai proses. Dis daai groei. Ek wil hê dit moet 'n proses wees. Delf vir die diamante in die Bybel. Ek wil hê die Bybel moet vir jou lekker wees. Ek wil hê jy moet dit geniet. Ek wil hê gebed moet lekker wees vir jou. Dit moet soos 'n tweede asem wees. Maar as ek die heeltyd die MSG van die wêreld gaan eet, dit skop daarteen. En voordat ek my oë uitvee, is ek op 'n plek waar ek so sukkel. En mense sukkel so dat ek kan nie eers die tegnologie op 'n Sabbat neersit nie. Want ons gaan kerk toe, ons is klaar met die kerk. Ons gaan by die huis. Ons is nou klaar die gemeenteete gehad. Net so sit ons daar by die huis en baie kinders, soos, okay, is nog 'n paar uur vir die son sak. Jy weet, ons kan nie stil so, ek weet nie wat om te doen nie. Ek is nie lus om uitreiking toe te gaan nie. Ek is nie lus om Bybel te lees nie. Okay, ek gaan sit maar op die bank en gaan YouTube short totdat die Sabbat verby is. Dit is nie hoe dit moet wees nie. Dit is nie hoe dit veronderstel is om te wees nie. Want genigtig, as ek nie eers my movies, my games, my tegnologie, my dinge kan neersit op 'n Sabbat nie, dan is daar definitief mos rooi ligte. Nie net in terme van my geestelikheid nie, maar my emosionele en verstandelike gesondheid. As ek nie eers so kan stil sit nie, dan is ek gehoek. Wat is die nommer 1 doel van dwelms op hierdie planeet? What is the number 1 purpose of drugs in this world? Daar sê, verslawing. Dit is hoekom want dit is verslawing. Dat ten spyte van die feit dat dit jou brein verniel en jou lewe verwoes, jou huwelik uitmekaar uitskeer, jy sukkel om te slaap, jy kan nie ophou nie. En jy betaal daarvoor. Jy sit jou tyd en jou geld en alles daarin. Dit is daai verslawing. Jy kan nie ophou nie. En verslawing kom nie net in die dwelms nie. Alles gaan oor makliker. Maklik. Dis hoekom 2-minute noodles so populêr is. Nie omdat dit noodwendig die lekkerste ding op die wêreld is nie, maar Satan het 'n stok gevat, het hom vol MSG gesit en gesê het vat jou net 2 minute. Raak gewoond aan minder moeite. Do not get used to sacrifice, because that is exactly what God expects from you, is sacrifice. Ek is amper klaar. En ons verhouding met die Here raak oppervlakkig sonder dat ons dit besef. Sonder dat ons besef. As daar nou een persoon is wat 'n baie goeie voorbeeld is van iemand wat baie besig was dit Jesus. Jesus Christus was ongelooflik besig. Hy het 'n groot en belangrike werk en 'n missie gehad. Soveel so dat mense die heeltyd by hom gekom, heeltyd saamgedrom. Hy moes tyd vat en sy disippels wegvat een kant toe, net om weg te kom van die mense. Gereeld was daar mense siek. Gereeld was daar mense wat die evangelie nodig gehad het. As daar nou een persoon is wat kon gesê het, ek het nie tyd nie, of ek is te besig, is dit Jesus Christus. Maar tog het hy nog steeds seker gemaak dat hy tyd spandeer het met God. Seker gemaak dat hy daai verhouding gebou het. Maar vandag, ons wil nie wag nie. Ons stilte is vir ons 'n probleem. Sit stil is 'n probleem. Fokus, konsentrasie is 'n probleem. En dit gaan nie oor die feit dat dit onmoontlik is vir ons om lank te konsentreer nie. Ons is net al so gewoond aan die hele tyd skuif van een ding na 'n ander ding toe. 'n gejaagde lewe sal altyd 'n vlak verhouding met God voorbring. Ek herhaal, 'n gejaagde lewe sal altyd 'n vlak verhouding met God voorbring. Jy weet, daar is Christene wat glo hulle kan deur die lewe gaan as 'n Christen sonder om te bid en Bybel te lees. En jy kan jouself gewoond maak om te fokus. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte van hy het 'n boek met die naam Messages to Young People. Bladsy 249. Messages to Young People. Dit sê die volgende:
Prayer is the breath of the soul. It is the secret of spiritual power. No other means of grace can be substituted and the health of the soul be preserved. Prayer brings the heart into immediate contact with the wellspring of life. Met ander woorde, gebed is baie vinniger as 'n 200 meg fiberlyn. And strengthens the sinew and muscle of the religious experience. En hier kom die punchline. Neglect the exercise of prayer or engage in prayer spasmodically, now and then, as seems convenient, daai woord, as seems convenient, and you lose your hold on God. Punt, klaar. Neglect the exercise of prayer, engage in prayer spasmodically, now and then, as seems convenient, and you lose your hold on God. Punt, klaar. En hierdie wêreldse stelsel van al die entertainment, van movies en tegnologie en selfone en TikTok en YouTube en wat noem jy dit alles, die MSG van die wêreld, die two-minute noodles van die wêreld, alles is gedesign om hierdie te laat manifesteer in my lewe, so that I should only engage in prayer spasmodically when seems convenient, so that I would lose my hold on God. So wanneer ek kom op 'n plek en ek besef dat ek slaap al hoe later, ek voel gereeld moeg, ek sukkel om te fokus, te konsentreer, ek wil die hele tyd jump van een ding na die ander toe, ek sukkel om my tegnologie neer te sit, selfs op die Sabbatdag, as ek Bybel lees, dan kan ek nie fokus nie, ek wil nie, ek is nie lus nie, ek is nie lus om te bid nie, then ask yourself the question, is ek nie dalk 'n produk van hierdie stelsel nie? En daar's stappe wat ek kan neem in my persoonlike lewe om van hierdie goed uit te sny vir my eie gesondheid en my geestelike gesondheid. Laat ek minder MSG kan eet nie. Sodat die Heilige Gees nie hoef te sukkel so erg vir my om te kan deurdring, sodat ek tyd kan spandeer met die Here en 'n verhouding met hom nie. Sodat ek nie verstik kan word nie. Deur die rykdom en die genieting en die plesiere van die wêreld. Be careful what you consume and how much of it you consume on a regular basis. Cut it out, cut it off. And if you cannot stop, get rid of it. En mag die Here ons help, sodat moeite, geduld, liefde, selfvertroue sterk eienskappe in ons lewens kan word. En laat ons die stelsel kan sien vir wat dit werklik waar is en besef, ek moet versigtig wees, sodat ek nie geprogrammeer kan word teen wat die Here wil hê nie. Amen.